Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde dag en is 'n voorreg om weer te kan terug wees met video's. Vandag se gedeelte kom uit Titus 1 vers 2 wat sê: en die hoop wat ons in Christus het, 'n ewige belofte, want God lieg nie. Nou, kind van God, ek wil jou graag vandag net weer eens herinner. In God se woord is daar hordes beloftes wat God gemaak het. En God is nie 'n God wat lieg nie. Wanneer God gesê het dit gaan so wees, dan gaan dit so wees. Somstyds vat dit bietjie lank. Somstyds wonder ons of God vergeet het, maar ek kan vir jou een ding beloof. God vergeet nie sy beloftes nie. God onthou. En ek weet daar is 'n gedeelte in die Bybel wat sê ons moet God herinner aan sy beloftes. Maar is dit nodig dat God moet herinner word? Ek meen, God weet alles en God vergeet nie. Maar wanneer ons God herinner, herinner ons eintlik onsself aan die beloftes, want ons mense het eintlik die neiging om so vinnig te vergeet van wat God vir ons beloof het. Dat daar so 'n groot belofte oor jou lewe is, kind van God. En ons vergeet dit baie vinnig. En dis hoekom ons eintlik saam met God herinner moet word aan die beloftes wat daar in die woord geskrywe staan. God het al deur die tyd beloftes gemaak en dit sal duur tot in alle ewigheid. So ek wil graag vandag vir jou aanmoedig. Lees God se woord. Spandeer in gebed saam met God. En jy gaan net meer en meer bewus word van die beloftes wat daar oor jou lewe is. En jy gaan net meer en meer kan besef, ek onthou daai belofte. O, en daai belofte. En jy gaan sien, jy gaan die vyand so kan intimideer eintlik met die beloftes wat oor jou lewe is. Hy gaan nie weet of hy kom of gaan nie, want hy wil ons juis wegtrek van God se beloftes. Dis regtig belangrik, my boetie en sissa, om vas te hou aan die beloftes van God. En daarom moet ons waaksaam wees en moet ons so paraat wees om te weet daar is 'n belofte oor ons lewe en daar lê soveel vir ons voor. So hoekom sal ons dit vergeet? Hoekom moet ons dit vergeet? So ek wil vandag vir jou weer eens bemoedig. Neem God se woord. Maak seker jy is bewus van die groot belofte wat op jou lewe is. En jy sal sien wat se voorspoed daar vir jou voor lê. Hou net vas aan God se beloftes vir jou. God het nog nooit vergeet nie en hy gaan ook nie nou vergeet nie. God se beloftes duur tot in alle ewigheid. Kom ek bid vir ons. Here, ek bid in Jesus Christus naam. Dankie Vader vir die belofte wat oor elkeen van ons se lewe is. Vader, ek bid in Jesus naam dat ons nooit sal vergeet van die beloftes nie, Here. Ek bid dat ons soveel tyd as moontlik saam met U sal spandeer, in die woord sal spandeer. Vader, sodat ons kan weet, Vader, daar is beloftes opgeskryf in die wonderlike woord en dit sal nooit vergaan nie. U het in die begin die beloftes gemaak, deur die tyd tot in ewigheid. En daarvoor loof en prys ons U in Jesus naam. Amen en amen.